dankie. Mense, ek wil vanmôre hier onder staan, want ek weet mense kom nie graag nader na vorentoe nie. Ek is baie ernstig oor wat ek vanmôre met ons gaan deel. Regtig, daarom wil ek nader staan. Baie dankie vir almal wat vir al die gelukwensing met my verjaarsdag, vir al die biltong, vir die vrouwenkomitee, vir die baie lekker ete van laasweek, en ek sê vir julle allemaal baie dankie wat vir my geluk gewens het. Tiele daar, ek het dankie gesê op Facebook, toe antwoord daar een vrou my en sê, hoekom sit ek my ouderdom daar? En toe sê ek van, weet jy, baie mense is dit nie gegun om my ouderdom te word. Weet julle, dit is so. En dan wanneer ek my ouderdom gee, dan is het uit dankbaarheid uit. Ja, prijs die Heere. Ons, ek gaan met ons deel, maak jou Bybel net oop by 1 Korintiërs hoofstuk 1. En ons gaan daar kyk na die laaste paar verse. Vriende, ek kan dit nie genoeg beklemtoon, dat mense, dit was my boodskap van die dag wat die Heere my gered het. Het heeft my gesê, daar kom bloedvergieting in die land. En deur die jare jyn, weet julle, in daai jare was dit nog ondenkbaar gewees, want die nationale partij het regeer, oom John Foster was die eerste minister, baie van julle was nog nie gebore nie, Noord-Transvaal was wat nou die blauwbulle is, het elke jaar die Karibeker gewen. So hier en daar tussenin was daar ietsie anders, maar je weet, die lewe was wonderlik en baie rustig, maar die Heere het geweet, daar kom een dag. Daar kom een dag. En my vriende, ek wil vir julle sê, wat ek deel met julle vanmôre is dat ek weet, dit is wat die Heere wil hee, ons moet weet, vir een dag soos die. Daarom is hierdie gemeente is ook opgerig vir een dag soos die. Vir een dag wat kom. Een dag wat kom, mense. Nou wil ek net sê, wie julle, ek het in die week weer so onder die indruk gekom. Efesiërs 6 sê, dat julle worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede, teen magte, en dan sê hy mense, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw. Die wêreldheersers, daai Griekse woord vir heerser is die woord argas, is sommer een lelike woord, hy klink sommer lelik, argas. Heersers, baie mense dink, die Heere beheer alles wat op die aarde gebeur, hy doen nie, die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw. En mense, daarom is dit so belangrik, ek wil vir jou sê, weet julle, ek het in die week, terwyl ek nou hierdie dinge bepyns, ek kan nie vir julle sê hoe sterk voel ek oor dit, wat ons vanmôre na gaan kyk nie. Hy sê, vers 29 van 1 Korintiërs 1, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Daai lied van vanmôre, nothing in my hand I bring, but simply to thy cross I cling. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het, mense, en nou sê hier wysheid uit God uit. Weet julle, hierdie week, mense, is dit so op my hart gelê. Ek wil twee goed met julle deel vanmôre. Wat jy die wysheid van God sal moet hê in die jare wat kom. En die eerste ding, wat ek glo die Here vir my gewys het, gaan oor jou kinders. Mense, ek weet nie of julle gehoor het, net gister, was het oor die radio, hulle, jy weet, ek het in my leven geweet, daar's twee toilette, daar's een mans een en een vrouwe een, daar kom nou die skole, gaan nou een derde een bykry, dis vir die ouwens wat nie weet wat is hulle nie.
Oh, Andrew Womack, man, if you don't know what you are, look at the plumbing. Jij zal baie gauw zien wat je is. Mense, dus hierdie wereldheersers, al hierdie LGBT, KFC, plus, is alles goed wat hierdie wereldheersers uitgedink het. En wat hulle in die wereld ingooi, en luister nou vir my, hulle leer dit vir jou en my kinders in die school, van kleins af. Mense, tot hiertoe kon jij nog jou kinders school toe stuur en sê, goed, gaan school toe, die juffrou sal jou mooi leren. Ek het dit altijd sê, ek was nog altijd teen Christenskole, ek om bepaalde redes wat ons nie nou op gaan ingaan. Maar ek wil vir hulle sê, daar kom 'n dag wat ons nie 'n keuse sal hê nie. Maar die punt is, mense, jy het wysheid van God af nodig oor hoe jy daai kind van jou moet groot maak. En mamas en papas en oumas en oupas, ek wil nou vir julle sê, bid vir daai kind van jou, hoe klein hy ook al is, vir die regte vrou eendag. Want groot is die ellende as die duivel jou met die verkeerde vrou kan laat trou. En jy, wie se kind nou moet jou nie in gaan trou, maak zeker, sy trou nie met die wereldling nie, want dan gaan die duivel jou zwaar worden. Nog erger, hy gaan jou skoonsister worden. Want jou dochter gaan die duivel vir een skoonpaai. Bid van kleins af, vir wysheid, mense, want onthou, die duivel werk nog steeds op dieselfde manier, hy sal een Hagar bring. Wat is een Hagar? Dis iemand wat in die plek kom. Die Here beloof vir Abraham, hier is jou, jy sal een nasaad hê, soos die sterre aan die hemel, die sand van die see. Wat gebeur daar? Kom een Hagar, want hy sien, nee, o God, die belofte word nie vervul nie, so ek sal maar, en sy vrou kom nogal, en sê, man, vat maar die bediende, jy weet, dan gaan het mos vervul word. Ouens, ons gaan wysheid nodig hê oor ons kinders. Ek wil vir julle sê, hel is dit op hierdie aarde, ouers wat 'n kind het, wat aan drugs verslaaf is. Weet julle dat die woord vir witchcraft in die Bybel, die Griekse woord, is dieselfde woord as die woord vir drugs. Mense, ellende, ek weet van 'n situasie al, waar die ouders moet een hofinterdik kry teen die kind om hulle nie aan te rand nie, want vir drak sal hy doodmaak. Die drak lords, en moet nie dink dat die regering gaan daar iets aan doen nie, hulle gaan nie. Want in baie gevalle is hulle self betrokke daarby. Mense, ons gaan die wysheid van God nodig hê. En ek wil sê, paas, as jy vanmôre weet dat jy 'n pa is, as jy nie weet nie, wel, vind uit, vra jou vrou. Paas, dis die boodskap wat om Angus Buckham so duidelik by die Here gehoor het, 'n pa sal sy posisie moet inneem as hoof van die huis. Ouens, ek was nou betrokke by 'n situasie van 'n vrou, en ek het julle dit al vertel, maar ek gaan het weer vertel. Baie ordentlike, dis nie mense wat, jy weet, met sulke type goed, het uit die sisterskerk uitgekom, en ek doen huisbesoek eendag by mense, en sy sê, jong, haar sister wat haar buurvrou is, hulle het groot moeilikheid. Laat kom die vrou en sy vertel my, nou kan ek sien, sy is half skaam om dit te sê. Sy sê, haar dogter is onlangs getroud, en die dogter, daar kom wolwe deur die muur. Nou mense, ek het nie iets by my Tiger Oats geneem vanmôre nie, dit is regtig, ek het Tiger Oats geneem, maar nie, daar was niks by of in nie, behalwe sweetener nie, en bykie kaneel op jou Tiger Oats, maak van die Tiger Oats een pannekoek, en dan kom al wolwe dier die meer, en die wolwe val haar aan, en die vrou is absoluut, jy weet, sy weet nie wat gebeur nie, en ons mense sal dink sy is koekoes. En ek het dadelijk gereel vir iemand wat sy kan gaan sien, en
En sy vra nogal vir my, moet haar dochter sy man saam gaan, en ek sê, nee, is nie nodig nie. Die vrou wat haar bedien sal wel, as die man nodig is, maar gelukkig overroel die Here my en die man gaan saam. Daai vrou het net gesit. Toe sê hierdie ander vrou, bring jou man, roep hom. Toe kom hy in, en toe hy inkom, toe sê hy van, waarmee is jy bezig? Mense, toe was hy by een of ander wille partijkie, en mense het van pornografie gegee, en nou sal jy vrou, maar hoekom val die wolwe hom nie aan die mense, die duivel werk nie so nie. Hy vat die swakste. Hy sal jou kinders aanval. Hy val die vrou aan, hoekom, want die man het hom reg gegee. En ek wil nou vir julle sê, paas, die duivel kan niks doen aan jou vrou of aan jou kinders, as jy in sy pad gaan staan nie. Jy kan die deur oopmaak en dan gaat hy inkom en hy gaat havoc saai. Hy gaan steel, hy gaan slag, hy gaan verwoes. Maar hy sal eers by pa moet verbykom. Pamela, jy trou nie sommer met 'n wynboer uit die Kaap uit, as hy nie gered is nie. Die man, mense, staan met daai autoriteit. Hy kan voor daai demon gaan staan en sê, jy los my kinders uit. Mense, Jesus het vir ons geword wysheid uit God uit, hoor my. Jy kan nie meer jou kinders groot maak. Sommer net so, ach, ek stuur hulle skool toe. En ek weet, in ons geslagte, mense, die paas het nie met die kinders oor seks gepraat nie. Hulle het nie. Ons het een hand hier in hierdie kerk, was mense nog een paarkie van lewende woord. En hulle werk, hulle het die jeugbediening, toe vertel die ou, dat sy vrou het hom so genek, hy was nog nie deur met die Here nie. Toen ek sê om so, jy moet met die seun praat oor die goed, want wie wat is, jy nie moet om praat nie, hy gaan het by sy maats leer. En die goed wat sy maats om gaan leer, gaan nie te kosher wees nie. Of hy gaan het op die social media sien. Maar niet man hierdie ou sê, een dag, toe sit sy vrou om daar, sê jy sit hier, en sy bring die seun, sy sê jy sit hier, en sy sê vir die pa, nou praat jy met die seun. En hy sê, hy het so lang gesit en dink, en toe hy sê, hy vir sy seun, ou seun, as jy een gap kry, vat hom. Onnodig om te sê, die ma was nie beïndruk. Maar die ou het genadiglik by die Here uitgekom, maar dit is die type advies wat hy sal kry. As hulle nie geleer word, jy het wysheid nodig, mense. Jy het wysheid nodig na watter skool toe moet hulle gaan. Vra vir die Here, want deesdae het ons 'n keuse. Toe ons kinders was, moes jy gaan waar hulle vir jou gesê het. Nou het jy 'n keuse en dank die Here, daar is nog Christen skoolhoofde. Daar is nog skoolhoofde wat regtig die Here dien en eer. Mense, ons het wysheid nodig oor ons kinders en oor ons kleinkinders. Want hoor my, ons is in vijandsland. Die argas heers op die aarde. Al hierdie babetjies wat verkrag en vermoor word en kinders, dit tref die kinders die ergste, want die sterk man is toegelaat in ons land toe die abortie amptelik goedgekeur is. Toe daai sterk man ingekom en hy target die kinders. Ouers, bid vir jou kinders. Nie nou en dan op 'n lukraak basis nie, elke dag. Elke dag. Want jy het wysheid nodig. Jy het wysheid nodig om hulle groot te maak. Weet julle, want die duivel kom in en hy twist. Dis wat Leviathan beteken, hy is 'n twister. Jy kry daai ouer, hy bedoel dit, hoe goed moet daai kind, maar daai kind beleef dit die teenoorgestelde. So wanneer jy wysheid, en Jesus het vir ons geword wysheid uit God uit. So dis die eerste ding, en die tweede ding, mense, wat ek vir julle wil sê, wat die Here op my hart lê, vir die dae wat kom, ouens, hier kom bose tye, glo my, dit wat op die oomblik gebeur, is 'n sondagskoolpiknik.
En ek is nou nie die draer van slechte nuus nie, ek is die draer van goeie nuus. Die eerste dag het die Here vir my gesê, bly net baie naby aan my, en daar sal nie haar van jou hoof afval nie. Maar die eerste teiken van die duivel is die kinders. Hy wil hulle verwoes. So ons het Jesus' wysheid nodig. Jy het sy wysheid nodig, jy kan nie al jou kinders dieselfde groot maak nie. Die ene het 'n pak sla nodig, die ander een het net, jy weet, sonder om nou voor te trek en om te, maar jy, die Here sal vir jou wys wat elke kind nodig het. Maar die tweede ding, mense, is geld. Geld. Mense, ek kyk partykeer na die Engelse nuus, na nuus in Engeland, as ek wil weet wat gaan in Suid-Afrika aan, dan kyk ek Sky News, dan hoor ek. Wat gaan hier aan, want ons nuus is baie keer nie volledig nie. Dan sê daar een Engelsman, hy sê ek het 'n besigheid en ek betaal 800 pond een maand aan gas, want hulle werk hoofsaaklik met gas daar. Nou betaal hy 4000 pond een maand. 4000 pond. Mense, oornag, en ek gaan nou vir jou slegte nuus gee, moet jy nie dink Eskom gaan regkom nie, want hy gaan nie. Hy, en as hy regkom nog, op 'n manier, gaan hy al hoe diep, moet nie dink hy gaan goedkoper word nie, laat ek eerder dit sê. Mense, so jy en ek, dit is so belangrik, dat ons in die Here se ekonomiese plan inkom, want die Here wil jou in hierdie vyandsland bewaar. Hy wil jou bless deur al hierdie moeilike tye wat kom. Deur al hierdie tye. En daarom is dit so belangrik, mense, dat ons gaan mooi kyk. Ek wil net vra, ek gaan vra, ons gaan so klein bietjie Bybelbril doen. Blaai net saam met my na Lukas 12 vers 15. Lukas 12 vers 15, weet jou Jan, toe jy nou die dag sê, jy gaan nou nie so vannacht soos om Joep in die Bybel blaai nie, was dit die eerste keer in baie jare wat iemand sê, ek is te vannacht, in enige iets. En hy sê in vers 13, hy sê in een van die skare, sê vir meester, sê vir my broer dat hy die erfenis met my moet deel, maar hy antwoord om, mens, weet my as een rechter of deler oor julle aangestel. En hy sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsig. Nou, mense, ek wil hê, jy moet net jou vinger daar hou. Kom ek vertel vir julle, dat toe die mens, toe Adam geval het, en hy uitverkoop het aan die duivel. Toe, mense, dit is die sondeval van die mens. En in Adam het ons allemaal geval. Die Bybel sê, allemaal het gesondig en kom kort aan die heerlikheid van God. En die uiteinde daarvan is, hoor my mooi, dat daar die gevalle mens, weet julle, die duivel het nie vir Eva gesê, Eva, kom en word 'n satanis nie, kom en word 'n duivel aanbidder nie, aanbid my, ek is 'n beter God, is God. Hy het dit glad nie gesê. Weet julle wat het hy gedoen? Hy het haar gekry om self 'n God te wil word. Hy het gesê, want die Here weet, as julle eet van die vrug, sal jy soos God word, deur die onderskeid tussen goed en kwaad te ken. En sy het gesien dat die vrug goed was om van te eet, en toe hulle daarvan geëet het, mense, daar drie goed gebeur. Daai gevalle mens, nommer 1, wil soos 'n God bewonder word. Hy soek bewondering. Dis hoekom mense eersugtig is. Ek weet nie of julle al gesien het hoe baie van die filmsterre en groot sportmanne en goed, kyk maar, baie van hulle se huwelike werk nie. Want het gaan om I, me and myself. Hier is hierdie buzzword deesdae, narcissisme. Dit gaan net oor homself. Hy wil eer hê, want dis wat die duivel wil hê. Die duivel soek eer. Al is het ook negatiewe publisiteit, hy soek eer.
Daai gevalle mens soek tweedens bevrediging. Vra maar vir mense wat met narcissiste te doen het. Hy wil net bevredig word. Dit maak nie saak wie om hom gaan dood nie, dit maak nie saak wie om hom, doen hy verskriklike skade aan nie, dit maak nie saak wat dit in die ander mense belang is nie, solank hy net bevredig word. En die derde ding, hy soek geld. Hy soek geld. Dis waar materialisme vandaan kom. En weet julle, daardie geld is selfs, jy kry verskillende vorme daarvan. Jy kry mense wat net geld najag, maar dan kry jy 'n ander vorm daarvan. En dis mense wat sê, jy weet, ek is arm en jy is ryk en is jou skuld dat ek arm is. So jy skuld my. Ek het eendag gehoor van 'n baie ryk ou en toe het iemand vir hom gesê, ja maar, jy weet, jy moet jou goed deel met mense van die wêreld. Toe sê hy, wie hulle het uitgewerk, as ek al my goed opdeel tussen al die mense van die wêreld, dan sal elke ou 56 sent kry. Toe sê hy, hier is jou 56 sent. Ja. Hier is jou 56 sent. Dis wysheid. Dit is versekerlik, is dit wysheid. Goed, mense, ek wil graag hê dat ons net 'n paar bietjie terugblaai na Lukas 8 toe. En daar in Lukas 8 gaan ons sien die saad wat gesaai is en wat tussen die dorings en die distels geval het. En luister nou wat sê mense, en die wat in die dorings geval het, dit is die wat gehoor het en hulle gaan weg en word verstik, hoor hierdie goede, die sorge. Dit is die sorge van die lewe. Wat is die sorge van die lewe? Jou water en ligte rekening is 'n sorge van die lewe. Jou petrolprys is 'n sorge van die lewe. Nou vervang hulle petrolkarre met elektriese karre op die aarde, mense. Moet ons tipe load shedding, weet ek nie hoe sy ooit in die Kaap uitkom. Dis die sorge van die lewe en dan sê hy, en rykdom, en genietinge van die lewe, en hulle dra geen ryp vrug. Mense, ek wil nou vir jou sê, as ons nie gaan hoor wat sê die Here oor die ekonomiese situasie nie. Nommer 1, kom uit skuld uit. En ek gaan nou vir jou sê, terwyl ek die week, ek glo die Here met my gepraat het oor hierdie goed, die Here het dit na my gedagte gekom, om vir julle te sê, daar gaan mense wees wat nie hierna luister nie, en jy gaan lank na die tyd kom sê, het ek maar geluister. Want skuld is 'n manier waarop hierdie wêreld 'n houvas op jou het. Hy het 'n houvas op jou. Dis soos 'n tentakel wat hy om jou slaan. Daai nuwe ding wat jy wil koop, mense, hou maar die ouwe. Wele, ek sê altyd, laat die huis wat jy het, die kar wat jy het, die vrou wat jy het, is aan die einde van die dag maar jou beste bed. Dit is regtig so. Nou sê ek nie, daardeur moenie 'n nuwe huis of 'n kar koop nie, en jy kan hom nie sonder skuld koop nie. Ek meen, dis net Jock en Jan en Tony wat dit sal regkry, om 'n kar in 'n huis sonder skuld te koop. Maar mense, moenie, as daar 'n ding is wat jy sonder kan klaarkom, kom sonder hom klaar. Want hoor my, daar kom 'n dag wat ons mekaar gaan nodig kry. Baie nodig gaan kry. Dis hoekom die Here wil hê, ek koop 'n boekie by Love Pretoria East die ander dag, en het gaan 'n boekie oor kerkgroei. Weet julle, toe sê die ou dan, daar was 'n tyd wat alles gegaan het oor groot kerke. Hoe groter die kerk, hoe beter. Maar nou is die klem heeltemal iets anders. Die klem gaan oor familie. Want in 'n moeilike tyd het families mekaar nodig. In 'n moeilike tyd, mense, moet jy deel wees van 'n familie wat jou backup kan wees, wat jou kan ondersteun, wat jou kan help, wat saam met jou kan kom uit die skuld uit.
Moet niet goedkoop, niet omdat daar is tye wat mens kon goedkoop, want is een luxury en is lekker en is mooi. Wees wijs met jou geld. Want hij sê vir die ouwe, hy sê, wat helpt dit? Hy sê, die hebzig, dat die leven gaan nie oor die hoeveelheid besittings wat jy het nie. Maar mensen die hele wereld functioneer so. Een self-made man, wat rijk geword het, dis een succes. Tot in kerke. Het gaan oor geld. Als jij rijk genoeg is, kom sien die bankbestuurder jou. Die rijk ou word geëer en hy word geacht, dis wat die wereld sê. Als daar een tijd is wat jy nie moet die Joneses moet competeer nie, is het nou. Man, laat die bierman sy nieuwe Lamborghini ry. Ry jy met jou ou Volkswagen, jy ry op dieselfde pad as hy. Ry, moet jou nie steer aan wat sal die mense sê nie. Want daar kom baie moeilike tye, mense. Baie moeilike tye. Weet julle, daar is so'n fantastische woord, Prediker 5 vers 9. Kom ons blaai gauw na Prediker 5 vers 9 toe. Hy is net aan die kant spreke. Prediker 5 vers 9. Hy wat geld lief het, kry nie genoeg van geld nie. Je ziet mensen, hebzig is een vorm van welis. Hoe meer je eet, hoe meer wil je eet. Dat is hetzelfde beginsel wat werkt met de drug. Jij krijgt niet een drugje wat sê, wie wat, ik het nou een shot gekregen, ik het nou genoeg niet, ik wil niet weer een. Je krijgt niet over dobbel en sê, wie ik het nou gewen, so ek gaan nooit weer dobbel nie. Jy krijg nie ou wat immoreel leven en sê nee, ek het nou genoeg seks gehad, ek soek nie meer. Julle al so oud tegekom? Jy sien dis wel eens, hy wil altijd meer hee, hy wil meer hee, hy wil meer hee. Hy sê, hy wat geld lief het, krijg nie genoeg van geld nie. En wie rijkdom lief het, nie van inkomste nie, ook dit is dan te vergeefs. En ouwe Salomo was een rijk man. Salomo was een baie rijk man, ek meen, hy het geweet van rijk wees, en hy sê, hoorie, dis te vergeefs. Mense moet nie in die wereldse systeem betrokken raak. Jy sien, die wereldse oplossing is gaan dobbel en wen die jackpot. En dan waarborg ek jou, jy gaan het net so vinnig weer verloor. En jy, die Bijbel sê, die Heere maak rijk en hy voeg daar geen smart by. He adds no sorrow with it. Paulus skryf van Timotheus en hy sê, Timotheus, hy wat wil rijk word, deurboor homself met vele smarte. Mense, kom uit die skuld uit. Aanvaar dat wat jy het is deur die Here vir jou geleen om deur hierdie wereld mee te kom. Hê die wysheid van die Here. Moet nie somme net een ding gaan doen. Weet julle hoeveel mense verloor alles wat hulle het, omdat hulle op een of ander ponzi schema 25% rente in 2 weke. Ek oordryf nou bykie in 1 maand. Mense, as het te goed is om waar te wees, is het precies dit. Is te goed om waar te wees. Jezus het gesê vir die ou man die 1 talent, hoekom het jy nie eerder jou geld in die bank gaan sit nie? Hy sê dan, wanneer ek gekom het, het ek my geld teruggekry en nog rente. Probeer jou bes om eenvoudig te leven. Kom uit die skuld uit. Sit saad in die grond. Vergeet van 1/10. Ons noem dit 1/10, want dit is wat hulle in die Oud Testament genoem het. Mense, het help niks, jy kan 30% van jou inkomste vir die Here gee, en as jou hart nie reg is nie, dan gooi die engele dit uit daarbo. Kom met een hart van liefde naar die Here toe. En die Here sal ook, as jy met 50 rand kom, en jy sê, Here, hierdie 50 rand saai ek,
Ek sê vir die baie dankie. En jy gee dit uit hart van liefde vir die Here. Dan sê die Bybel ook dat dan sal die Here jou saad vermeerder. Volgende keer het jy 100 rand, dan jy 150. Maar jy sien is, as die wet is 'n tiende en jy het nie 'n tiende nie, dan in die Oud Testament as jy nie die volle tiende gegee het nie, is jy veroordeel. Kom in Godse ekonomiese plan vir jou lewe in. Daar is nog ander dinge, mense. Ontferm jou oor die arme, sê die Bybel. Hy sê, want dan, om aan die arm jou oor die arme te ontferm, is om te leen aan die Here. Kom in Godse ekonomiese plan in. Wees wys met hoe jy, as het enigszins moontlik is, spaar iets. Spaar iets. Want weet jy wat, mense, daar kom een dag en hy is baie naby. Mense, weet julle wat, ek weet daar in Amerika op een tyd, daar was een bank Lehman Brothers en oornacht toe speel Lehman Brothers bankrot. Toe die mense die volgende morgen opstaan, het was een baie, een van Amerika's grootste banke, toe is al sy geld daarmee heen. En dis wat Hebreërs 10 sê, ons het nou in die Bybelskool weer gesien, mense, dat hy sê, julle het al julle goed verloor, julle die beroving van julle goed het julle maar aanvaar. Ouens, dis nie onmoontlik. Dis nie onmoontlik dat ons nog in grotte gaan bly nie. Ek vertrou die Here, maar ek is nie gebou om in 'n grot te bly nie. Ek soek maar my warm water in my spoeltoilet. En ek soek een plek sonder vlee. Mense, maar kom ek sê vir julle dit, dat ons moet by die punt kom, want Jesus sê daar in Lukas, wat ons nou gelees het, toe sê hy van die ou wat die skuur gebou het, want hy het gesê, joch, ek het nou so baie geld gemaakt, wat gaan ek doen? Sê nie, ek gaan een skuur bou, en dan gaat ek al my oes daar aan sit, en sê, siel, jy het goed gedoen in jouself. Toe sê hy, wat help het as jy ryk is, en nie ryk is in God nie. Mense, die Here is nie daar teen dat jy ryk word nie, en dit gaan 'n wonderlike getuienis wees. As in hierdie moeilike tye wat kom, gaan die Christen besighede uitstyg, die wêreld gaan kom, en vra, hoe is dit, wat is julle geheim? Salomo het geskryf, vereer die Here uit jou goed, en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Wees wys met jou finansies. Moenie dinge doen omdat die wêreld dit voorskryf nie. Hoor by die Here. Want weet jy wat, mense, hy kan vir een ou sê koop aandele en vir 'n volgende ou sê hy moenie aandele koop. Want hy het 'n plan met jou, met my lewe en daai planne verskil. Jy sien die mens maak maklik 'n wet, want dan hoef hy mos nie by die Here toe. Want hy 'n wet, hy kan maar net volgens hierdie wet leef. Ouens, ons sal moet ag gee hierop. Want die tye wat vir ons voorlê, gaan baie, baie moeilike tye wees. Baie moeilike tye. En wiele, dit tref my net. En daardeur sê ek nie vir 'n oomblik, ek verkwalik enige iemand wat Australië of Nieu-Seeland toe te gaan nie. Australië wonder ek net altyd, want refs wat so kroek soos hulle sinne, moet daar 'n groot fout in die land wees. Maar weet julle hoe baie mense het oorgegaan, en dan vergelyk ek dit nou met mense wat hier gebly het. Mense wat hier gebly het en die Here gedien het, want die mense sê altyd, o, die kinders, my kinders. Weet julle wat sê die Here vir die Israeliete? Hy sê, hierdie kinders van julle sal die beloofde land binnegaan, dan bly julle buite. Hulle stoot hulle kinders voor. Dan is daar mense wat hier gebly het en wat sy kinders uitermate presteer het. En moenie vir my sê, ja, maar my kinders is wit, wat gaan van hulle word nie? Want ek kan vir jou wit seuns wys. Hulle is wit, hulle praat Afrikaans, hulle is stryd. Weet julle wat is stryd? Hulle is nie moffies nie. En die Here het vir hulle pad oopgemaak.
Die Heere het vir hulle pad oopgemaak. Mense, hy sê, Jesus het vir ons geword wysheid uit God uit. Ons sal met wysheid moet omgaan. Daar gaan 'n dag kom, wat jy sal moet bid, Heere, wat pad moet ek kry? Heere, hoe laat moet ek kry? Daar sal 'n dag kom, wat ons onderling mekaar sal bel, en sê, Tony, weet jy wat, ek voel die Heere lê op my hart, jy moet nie vandag jou normale pad werk toe ry nie. Ons sal op mekaar aangewese wees. Maar dit gaan 'n wonderlike tyd wees van baie na aan die Heere wees. Sy belofte sien waar word. Sy teenwoordigheid ervaar. En sien hoe die Heere onderneem vir sy kinders. In 'n baie, baie moeilike tyd. Amen. Dierbare Heere Jesus, Heere, ons sê vir u baie, baie dankie. Dankie Heere vir dit wat ons vandag kon hoor. Dankie Vader van ons Heere Jesus Christus, dat u het Jesus vir ons gegee, wat vir ons geword het wysheid uit God uit. Heere, ons bid nou as 'n gemeente, dat u vir elkeen van ons sal wysheid gee, wysheid oor ons kinders. Heere, al is ons kinders ook in die huis uit, wysheid oor ons kleinkinders. Heere, dat u vir ons sal gee wysheid oor ons finansies, oor elke aspek van ons finansies. Ek spreek oorvloed en voorspoed uit oor elke persoon hier in die kerkgebou vandag se finansies. In Jesus se lieflike, lieflike naam. Sit net so, steek jou hande uit en ontvang die seën van die Here. Gemeente, ontvang nou die seën van die Here. Die barmhartigheid, genade, vrede en liefde van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Sy en bly met u almal van nou tot en wanneer Jesus kom en al Jesus se kindertjies sê, Amen. Die Here seën julle, geniet die hoender, lekker tee en koffie in die koffiekroeg.